Een hartelijke goeiemorgen, lieve broers, sister, ek groet jou in die wonderlijke naam van ons Heere Jezus Christus, die Koning van die Konings, die Heere van die Heere. Onveranderlijk is die Heere in sy wee en in sy handelinge met ons die mens. Ek dank die Heere vir die voorrecht om hom te ken, om sy woord te deel en dat ons saam so by die woord van die Heere kan stil word. Baie welkom by Manna vir Elke Dag. Vandag praat ek met jou rondom die gedachte van Psalm 2 vers 1, wat sê, dien die Heere met vrees en juig met bewing. Dien die Heere. Daar is baie tekste in die Bybel wat met ons praat oor die noodsaaklikheid, die belangrikheid van om die Heere te dien. In hierdie tekst staan daar, dien die Heere met vrees en juig met bewing. Hierdie is 'n besondere tekst wat met ons praat oor 'n gesindheid wat in ons aanwesig moet wees wanneer ek en jy die Heere dien. Om die Heere te dien is nie maar net een of ander rite wat ek en jy doen nie. Dit is nie maar 'n ordelike proses nie. Dit is nie maar een of ander iets wat ek en jy doen soos wat ons voorskrifte het by die werk. Vandag doen ons dit en môre het ons hierdie program wat ons volg en ons maak seker dat ons elke merkie wat gemaak moet word, dinge wat gedoen moet word, dat ons dit afhandel nie. Nee, hierdie dien die Heere met vrees het te doen met 'n gesindheid in die hart van erkentlikheid met wie ek in verhouding staan, met aan wie ek myself toewy en wat ek doen vir die glorie en vir die heerlikheid van die Heere en natuurlik die bewustheid van my eie mens gebrokenheid, ons onvermoë om uit onsself die Heere so te kan dien. Dis net die Heere, deur sy genade en deur sy liefde, wat in my en in jou aan die werk is, wat het vir ons moontlik maak. En nou sê die Heere, dien die Heere met vrees en juig met bewing. Om die Heere te dien, het iets te doen met eerbied, eerbiedigheid. Nou, ons praat baie hieroor, in verskillende boodskappe, uit verskillende hoeke uit, wat ons hieroor praat, en my roep vanoggend deur die woord, is dat ek en jy net weer moet besin oor, hoe ernstig ek en jy is, om respectvol en met achting, en met eerbied die Heere te dien. Jy weet, ek het 'n kleinkie dood daaraan, wanneer iemand dinge sê, soos die man daarbo, of die ou baas daarbo, daar die soort van uitsprake wat mense maak oor God. Weet jy, ons kan nie van God so oppervlakkig en so bolangs praat nie. Ek dink het is 'n skandalige manier om na God te verwys, wanneer ons na hom verwys as die man daarbo. Nee, hy is God, hy is die ewige, hy is die onveranderlike, hy is die heilige God, hy verdien my respect en my achting. Ek bedoel, ek sou nie gewees het, was dit nie dat die Heere my geskep het nie. Ek sou nie kon 'n mens wees wat getuig van liefde en van genade, as dieselfde God nie die hand van liefde en genade na my toe uitgestrek het nie. Was dit nie vir sy versoeningswerk nie? Was dit nie dat hy sy liefde aan my kon bewys het nie? Kon ek nooit van hom praat of met hom 'n verhouding gehad het nie. Ek kan nie van hom praat as die man daarbo nie. Hy is my God en hy is my verlosser. Hy is heilig en hy vra van my om heilig te wees. My taalgebruik, wanneer ek van hom praat, moet dan ook respectvol wees, vol achting wees, heilig wees vir God, dat ek nie met die Heere sal praat en van die Heere sal praat, asof ek met 'n boemelaar praat, of met iemand wat ek hier sien as belangrik en prominent in my lewe nie. Die Heere is veel meer as enige iets en enige persoon in ons lewe. Dien die Heere met vrees, sê die woord van die Heere. In Psalm 89 vers 7 sê die woord, want wie kan in die hemel met die Heere vergelyk word? Wie is soos die Heere onder die hemelinge? Liewe boeta sisse, wie op hierdie aarde is daar, wat ons kan op dieselfde manier hanteer of praat van, soos wat ons van God sal praat? Ek dink mense hier op aarde wys baie meer respect teenoor ander persone, miskien jou baas vir wie jy werk, dalk jou vrou, of dalk jou man, dalk jou pa, hoe dit ook al sê,
iemand na wie jy opkyk. As die president van die land kom, en of jy nou vir hom stem of nie, dan het ons allemaal goeie maniere en ons handhaaf 'n sekere protokol, om seker te maak dat ons ordelik is. Man, die Here is meer as al die konings van die aarde, as al die presidente, enige ou, die magtigste man wat hierdie wêreld het, die rykste man, en allemaal van hulle saam, is 'n asemteug vir die Here. Ek en jy moet God eerbiedig, ons moet die Here dien met vrees, maar ons wys meer agting en respek vir die mens, as wat ons dit vir God doen. Ek sien hoe dat mense predikante aanbid en aanhang. Weet jy, as mense maar die Here wil verdedig en die saak van God wil verdedig, soos wat hulle predikante aanhang en die verdedig, dit is skrikwekkend hoe dat predikante aanbid word. Ja man, ek sê dit, predikante word aanbid deur mense, in steede daarvan dat ons aan God die eer en die vrees en die eerbied moet bring. Het is verskriklik om te sien die dubbele standaarde wat in mense is. In Hebreërs die 12de hoofstuk vers 28 en 29, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien. En hoe? Met eerbied en vrees. Vers 29 sê, want onse God is 'n verterende vuur. Liewe Boeta Sissa, weet jy, ons is dankbaar dat die Here met liefde en genade na ons toe neergebuig het. Maar ek wil vir u sê, baie mense wat vandag aanspraak maak op verhouding met die Here, het nog nie 'n ontmoeting met God gehad nie. Want diegene wat waarlik in die hart tot oortuiging gekom het en die besef gekom het van sonde en die vloek wat sonde in ons lewe gehad het, hoe dat ek en jy wegwerplik is van die Here, man, as jy dit nog nie besef het, wat God vir jou gedoen het nie, het jy nog nie 'n ontmoeting met die Here gehad nie. As daar nie berou in jou hart is vir dit wat ek aan die Here kort geskiet het in my handel en wandel nie, ons het nog nie 'n ontmoeting met die Here gehad nie. Johannes op Patmos, toe die Here Jesus daar aan hom verskyn, om hom die openbaring te gee van die eindtyd, toe val hy soos 'n dooie aan die voete van Jesus neer. My liewe broer, suster, ek sê vir u, toe die disippels daar op die strand is, nadat Jesus opgestaan uit die dood, en hy daar wag vir die disippels na hulle in nag op die viswaters was en niks gevang het nie. Toe is dit Petrus wat sy klere om hom gryp om hom net voor die Here te verberg. Weet jy, in die teenwoordigheid van God is daar 'n erkentlikheid, 'n diep bewustheid van die heiligheid en van die heerlikheid van God. Ons kan nie oppervlakkig en goedkoop van die Here praat nie. Jesaja 6 vers 3 en vers 4. Die een, dis die serafs wat nou mekaar toeroep, sê die woord, die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die woord sê in vers 4, die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Man, weet jy, ons ken nie hierdie soort van ervaring nie, want ons is nie so ingestel om God te soek in sy heilige eerbied wat hom toekom nie. Ons dink, ons kan van God praat as net die een wat ons kom verlos het en asof die Here dit vir ons geskuld het. Die Here het genade en liefde aan ons kom bewys, het ons niks geskuld nie, liewe broer, suster. Jeremia 10 vers 10 sê, die Here is waarlik God, hy is die lewende God en 'n ewige koning. Vir sy toren beef die aarde en die nasies kan sy grimmigheid nie verdra nie. As ons kyk na die wêreld vandag, dan sien ons nie hier die eerbied en vrees vir God nie. Maar laat ek vir u dit sê, wanneer die Ere Koning verskyn, wanneer God terugkom soos wat hy beloof het dat hy gaan doen, sal die wêreld in rou gedompel word, omdat hulle die Here nie eerbied en vrees bewys het nie. Matteus 10 vers 28 sê, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Ons moet die Here eerbiedig. Ek sluit af met Openbaring 15 vers 3 en vers 4. Hier staan, en hulle het die lied gesing van Moses, die dienskneg van God, en die lied van die lam en gesê, groot en wonderlik is u werke, Here God,
almagtige, regverdig en waaragtig is u wee, o koning van die heiliges. Wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. Ag, liewe broers, suster, ek hoop en ek vertrou, dat die wat na my luister vandag, reeds 'n openbaring gehad het, 'n bewustheid, dat jy tot die oortuiging gekom het, van die groot en wonderlike genade, van ons Here Jesus, wat vir my en vir jou moes kom red, omdat ons beklad was met sonde, en wegwerplik was, en vervloek was, want sonde het die vloek oor ons gebring, van 'n ewige dood, maar die Here Jesus het vir ons die prys betaal, dien die Here met vrees, sê Psalm 2 vers 11, Here onse God, baie dankie vir die woord, dankie dat ons vandag weer in die woord verneem, en dit verstaan, Here, dat u is die enige, u is die waaragtige, u is die almagtige en hoogheilige God. Here, voor u is elke mens soos niks, maar u het ons toch gekies, Here, om in ons te openbaar u liefde en u genade, sodat ons met u kan wandel, met u kan verhouding hê. Vader, en ek bid, dat u in ons harte, in ons lewens 'n herstel bring van eerbied en achting en aanbidding van u, die waaragtige heilige God. Here, en as dit by ons ontbreek, laat u heerlikheid oor ons skyn. Here, bring ons weer tot erkentenis, is my gebed in die naam van Jesus, en ek eer en ek dank u daarvoor. Amen en amen. Geliefdes, mag die Here jou in hierdie dag ryklik seën met die ervaring en die bewuswees en die verstaan dat God verdien al ons achting, ons respek en die eerbied wat aan hom alleen toekom. Vrede vir jou in die lieflike naam van Jesus. Shalom.